Right. Kursustekening bladsy 60. Onthou voordat ons begin, konstruksielyne op 10 mm van die gegewe lyn af. Maak asseblief seker jou papier en alles is reguit. Goed. Kursuslyne daai kant. Onthou, al wat jy nie 'n kursuslyn gaan teken nie, is in jou diagonale blokkie die kant. As my kursustekening, as my konstruksielyne lig is, moenie worry nie. Joune moet ook lig wees. Dit gaan oor die skets. Goed. So. Kursuslyn daai kant. Jy gaan dieselfde doen aan die ander kant hier. En dan net aan hierdie kant ook. Goed, so onthou nou met jou bo-aansig, vooraansig en regteraansig. So met jou bo-aansig is dit jou lengte plus jou breedte. Met jou vooraansig is dit jou lengte plus hoogte en jou regteraansig is jou hoogte plus jou breedte. Goed, so ons gaan begin hier. Ons gaan ons bo-aansig aandui. Jy kan sien dit is al hierdie goedjies hier so. Goed, so ek gaan in daai hoekie begin en ek gaan werk aan my breedte. Nou my breedte is daai 25, so my totaal is dan 50 mm. Ok, so daar lyntjie van my 50 mm. Goed, dan gaan ek hom bo omdoen, dat ek eers my soliede lyne agter kan doen en my totaal van my lengte is 75 mm. Goed, 75 en dan gaan hy weer afkom 50 mm. Dan guys, al die goedjies gaan oplyn met mekaar. So as jy jou bo-aansig klaar gedoen, kan jy jou vooraansig ook doen, want hulle gaan oplyn met mekaar. Goed. Nou ek kan sien hier is 'n soliede lyn. Nou hierdie soliede lyn is op 25 mm. So ek kan hierdie in die helfte deel, beide kante. En ek kan hom deurtrek so. Goed. So nou het ek hierdie lyn in my skets is in twee gedeel. Ek gaan nou hierdie onderste gedeelte doen. Nou ek moet hier drie blokke inteken. Nou daai een is 25, daai een is 25 en daai een. En hy kom 15 mm in. So ek gaan hom in drie deel. 25. Goed, dan kan ek my eerste twee lyne hier onder trek. En hy kan 15 mm op gaan boontoe. Daar. Okay. So daar is daai gedeelte gedoen. Nou, hierdie boonste is ook verdeel en hulle is ook 25. So al wat ek nou hoef te doen, is ek kan eintlik net hierdie lyn gebruik. En ek kan met my bo-aansig daai blokkies daar inteken. Goed, dan is my bo-aansig gedoen. Nou die volgende ding wat ek wil doen is my vooraansig. Nou my vooraansig kan ek sien is daai. Goed, so nou met my vooraansig is my val, wat hierdie een sal wees, is hy nou sigbaar. Maar ek kan nie net my val begin teken nie. Ek gaan begin met daai lyntjie. Nou daai lyn is hierdie blokkie. So al wat ek hoef te doen, hy is 25 mm, ek hoef net vir my twee merkies te maak. En onthou nou, hy lyn op met mekaar. So, 25 mm, daar het ek daai enetjie gedoen. Goed, so al wat ons doen, so eers ons vertikale en ons horisontale lyne doen, voordat ons enige van ons valle inteken. Goed, so my val kan ek nie net daar begin nie. So, hy is 25 lang, so ek gaan 25 mm van hierdie hoekie af, vir my 'n merkie maak. Daar. Okay, so dit is daai 25 mils, want anders sou hy mos nou so gelyk het. En hy doen nie. Goed, so, ek gaan dan nou die eerste gedeelte van hierdie skets doen, is daai lyn en daai lyn. Die totaal daar is 50, maar ek gaan op elke 25 net vir my 'n merkie maak. 5, 10, 20, 25. Okay, daar. My lengte bly 75, want hy moet in lyn wees met my bo-aansig. En dan gaan ek dieselfde doen. Kyk, is eintlik baie maklik, ek lyn hom net daarop. En ek gaan hom nou dieselfde doen. 25 'n merkie maak. En daar. Goed, so nou wat ek kan doen is ek kan hierdie soliede lyn weer intrek. Daar. Goed, so nou vir die vooraansig wil ek hierdie 3 blokkies insit. Dit is hierdie 3 wat ek reeds hier ingeteken het. Al wat ek hoef te doen, ek hoef dit eintlik nie eens te meet nie. Ek kan nou net met my bo-aansig oplyn. Daar en daar. En daar is my vooraansig, daai 3 blokkies gedoen. En al wat ek nou hoef te doen, is om my val in te trek. Daai kant en daai kant. Goed, dan is my vooraansig gedoen. Nou, my laaste gedeelte om my regteraansig te doen, moet ek konstruksielyne van bo af trek na die kant toe. So ek moet ligte konstruksielyne, want hulle mag nie deel vorm van my skets nie. Hulle is 'n riglyn. So onthou nou, daai is 'n spasie, daai is 'n gat. So my gat gaan ek aandui met stippellyne, want ek moet hom reg op my regteraansig aandui. Want as jy kyk van jou regterkant af, hier is 'n soliede lyn, maar eintlik kom sou hierdie gat dan nou so aangedui word. Goed. So daai kant. Pas asseblief jou konstruksielyne moet lig wees, anders meng dit in met jou skets en dan kan ons nie bepaal wat is wat nie. Right, van bo af. Nou gaan jy dieselfde doen. Filmmerkies hier. Dan gaan jy dieselfde doen hier van die kant af, van jou vooraansig af. Konstruksielyne. Daar. Goed, nou my regteraansig kan ek sien is eintlik half vir my klaar ingetrek. Onthou, daai gedeelte is 25 mm. So, dit tel dan 'n totaal van 75 af en 50 in. Is daai een blokkie daar. Okay, goed. So ek het nou hierdie hele gedeelte gedoen hierso, maar ek wil nog daai lyn inteken. Dit is die enetjie wat daar inloop. So hy moet daar inkom en dan net my gat aandui met die stippellyn wat ek daar het. Onthou, hulle moet lig wees, so ek kan hulle nou net donker gaan aanteken. En dan het jy jou bladsy 60.